Goeiedag mense, Pastor Jacob Gieterie, opgewonde om die woord vir u te bring, 'n gedagte, iets wat die Heer op my hart het. Ek gaan net bietjie met u kuier, bietjie met u deel oor 'n sleutel in 'n spesifieke tyd soos nou. Ek bedien ook hier uit Hartenbos uit, Mosselbaai area. U wat van ver af kyk, is welkom vir ons bietjie te kom en van waar af u kyk, is ons welkom. Ons is besig om ook 'n projek te loods wat ons so wêreldkaart wil opsit. En van al die plekke wat mense ons volg reg oor die wêreld, wil ons so 'n gebedskaart maak dat ons vir u bid en vir u intree, want u is tog ook op einde van die dag deel van ons gemeente. Amen. Verskoon. So terwyl ons wag vir een of twee mensies om nog op te kom, wil ek graag vir u sê, kry u gereed. Die koms van die Here is naby mense. Die koms van die Here is nader as ooit. Seker nou maar logies ook met die tyd het aangestap. Maar kry u gereed, want daar is mooi goed op pad. Koms van die Here is op pad, koms van die Here is baie naby, en ons vrees het nie, ons is opgewonde oor dit, want ons is kinders van die Here, daarom is ons opgewonde oor. Ons moet om te wag te wees, nee, dit is nie iets om te vrees nie, iets om oor opgewonde te raak. Amen, so, baie dankie, share asseblief ook gou die boodskap, lei mense wat nog kan inskakel, gou kan inskakel met die live, maar gelukkig is die boodskap ook hierna volledig op vir almal om te luister. Amen. Ek wil graag vandag met julle deel, dit wat die Here op my hart gelê het, is 'n baie belangrike saak, verskoon. En dit staan opgeskryf in Psalm 51 vers 13, waar koning Dawid praat, hy sê, verwerp my nie van die aangesig nie, en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Weet jy, as ek dink aan Dawid, en ek dink aan, Dawid was, ons ken hom as 'n skaapwagter, ons ken hom ook, as 'n jong seun en sy broers het hy gehad het, later koning, ons sien hy het geveg, hy was ook 'n held, en ons sien alles waar die Dawid gegaan het, besef ek dat, na alles wat Dawid deurgegaan het, was hy een saak, wat hy geweet het is sy behoud, en dit is as hy sy salwing bewaar. Die salwing is die Heilige Gees, die salwing is die Gees van God wat oor ons is, want wanneer die Gees van die Here oor my vaardig raak, dit is wanneer ek met autoriteit en met gesag kan optree, dit is wanneer ek beweeg, en dis nie net ek wat beweeg nie, maar daar is die heerlikheid wat saam met my beweeg, daar is gesag, daar is autoriteit, daar is iets wat kosbaar is, wat oor my is, wat vir my die oorwinning bewerkstellig. En dis die Gees van die Here wat in my is. Ek wil vir u sê, ek het baie keer so verduidelik en sê, jy kry iemand wat mooi sing, maar jy kry iemand wat 'n salwing het as hulle sing. Jy kry iemand wat mooi musiek speel, en jy kry iemand wat speel en daar's 'n salwing oor hulle. En ek wil vir jou sê, as die twee nou nog saamwerk, wow, dan sit jy met 'n wenner resep. So, vanmôre wil ek met u deel oor die salwing. Dis die Gees van God wat in u is. Die dag toe jy Jesus aanneem, toe kom hy in u in en hy moet nou geopenbaar word. Hy moet nou deur u werk. En ek wil vir jou sê, daar's mense op wie die salwing tasbaar teenwoordig is, wat dit grootliks teenwoordig is. Daar's mense met wie jy stil is en jy dit nie werklik waarneem of agterkom nie. Maar die verskil is jy self hoe jy hom aktiveer. Jy het 'n manier, jy het 'n wyse wat jy die salwing kan aktiveer. Nou ek wil vir u sê vandag, die grootste wyse waarop jy die salwing kan aktiveer in jou lewe is die oomblik wanneer jy die salwing 'n voet, en om hom te voet moet jy bid. Die salwing word geaktiveer deur gebed en deur geloof. Nou geloof is die woord van God. Wanneer jy die salwing in jou lewe aktiveer, dan kom die heerlikheid van die Here in en deur jou lewe, en dan wanneer die heerlikheid van die Here in jou lewe in beweeg, dan begin die gees sterker raak en die vlees van minder belang raak. Nou wanneer jy in die gees sterker raak, dan begin die salwing oorneem, dan koester jy die salwing, dan koester jy die Gees van God in jou, want die woord sê, hulle wat in die gees is, bedink die geestelike, die vleeslike mens, die vleeslike dinge, hy sê maar bedink die dinge wat daar bo is, hy waarskie ons, die Here praat met ons, hy sê bedink dit wat daar bo is, so dat jy die Gees van God kan koester in jou lewe, want dis jou oorwinning.
Mense sit op die stadium in hysterie. Mense sit in paniek. Wat gaan aan om ons? Oeh, mense gaan dood. Moet ons die vaksin vat? Moet ons hom nie vat nie? Mense is in allerhande hysterie. Ek wil vir jou sê, raak rustig. Kry die gees van die Here weer in jou leven in beheer. Bekoester die salving, want die salving is jou behoud. Soos koning David hier gesê het, neem die gees nie van my weg nie. Wil ek vandag vir jou sê, as jy die salving van die Heilige Gees in jou leven het, sal jy oorwin in Jesus naam. Kyk, hulle het dit bewys en dit is een feit, jy kan dit gaan Google, dat wanneer hulle glas water vat, hulle bid oor hom, dan begin die molekules lewe en daar is lewe binnen die water. Nou wil ek vir jou sê, die dag toe ek met COVID was en ek was siek, het daar oor die 3000 mense saam my gebid wat ek van weet en ek dink daar sieke nog meer en ek wil vir jou sê, terwyl hulle gebid het, het dit geactiveer, laat die seerstof in my longe weer werk, laat my lichaam tot genesing kom. Ek wil vir jou sê, when the saints begin to pray, the Lord shall have his way. Ons moet begin bid, ons moet dit activeer, ons moet die salving wat in ons leven is, moet ons koester. En dit gaan ons tot genesing bring, dit gaan oorwinning bring. Ek bid vir baie mense, elke dag bid ek vir klomp gevalle mense. Ek bid ten minste vir 10, 20, 30 mense elke dag tans. Elke dag, sonder om te vergroot, vir wie ek bid, vir wie ek intree, wat COVID het, of wat siekte het, of wat een of ander omstandigheid het, en weet jy wat, partykeer dan denk ek, ach, ek sit die kant van die foon, wat help het, my getuienisse kom een na die ander, weet jy hoekom, want wanneer ons bid, en die salving, die gees van God werk deur my, dan is dit vrugbaar, en dit bring lewer vrug op. Jy moet nooit verstaan vandag, jy hoef nie alles te sien met jou menselike oog nie, kyk in die gees. Kyk, toe daar die profeet van God aangeval word en om hom staan hier gewapende manne, toe is hy nie bang nie, maar sy diensknegt raak bang. Gehasie is bang nie lang so, hy sê, joh, sien hy nie wat gebeur nie. Hy sê, Here, open toch sy oor dat hy kan sien. Toe in die gees kyk, toe sien hy vaans en perre en ruiters om hulle. Wow, mense, luister vandag, as God vir my is, wie kan teen my wees, as God my seën nie kan keer, ek wil vir jou sê, hulle kan die kerk dalk toemaak, maar die evangelie vlam binnen my, sal brand, daar is een vuur hier binnen my, en hy brand, ja hy brand, die evangelie vuur brand, want ek wil vir Christus iets beteken, ek wil vir die koninkryk van die Here iets beteken, luister vandag volk van die Here, moenie laat die vuur binnen jou doodgaan nie, moenie laat die omstandighede die vuur binnen jou blus nie, daar die vuur is nodig. Ek en my vrou praat vanmorgen, en ons gesels, ek het een gasbraai, een van die met so 5 burners, nou ek kan hulle allemaal oopmaak, ek wil vir jou sê, al wat gaan gebeur, het kan ons allemaal vergiftig, en ons kan siek raak, dit kan ons allemaal selfs doodmaak, maar weet jy wat is nodig, dat wanneer daar die gas begin oopgemaak word, is daar spaak nodig, daar is vuur nodig, so dat dit die hitte kan voortbring, so dat ons ou choppie op die kole kan sit, nee, en rustig raak. Nou ek wil vir jou sê, dis nodig om een spaak te kry, daar spaak in jou leven moet jy nooit verloor nie, want daar die spaak en die Heilige Gees, en wat daar die vuur voortdryf, dit bring oorwinning man, jy sal oorwin in Jesus naam, halleluja. Ek wil vandag vir jou sê, as jy glo God gee jou oorwinning, like so bykie daar man, like bykie fans of harkies of wat ook al, ek wil vir jou sê, dit is belangrijk, kerk van God, ons moet aan die gang bly, ons moet levendig bly, moenie die spaak verloor nie, moenie die vuur verloor nie, moenie die heerlikheid verloor nie, hou dit vas, koester dit. Woe, glory to God, ons is meer as oorwinnaars die Christus wat ons die kracht gee, ons is oorwinnaars dier die bloed van die lam, o verlos, daarom sing ek so bly, toe die Heilige Gees op my neerdaal, van blydskap sing ek so bly, ou liekie wat sê, ook gebaseer op handelinge, wat hy sê, dit was daar die dag van die Pinksterfeest, toe die kracht op my neerdaal, ek wil vir jou sê, het jy nog die kracht? Koester jy nog die salving, koester jy nog die heerlikheid van God? Dis belangrik om het te koester. Wanneer jy dit verloor, mense, dis wanneer een mens begin flauw raak.
Wanneer jy ophou bid, wanneer jy begin luister na al hierdie negativiteit en jy altyd luister wat is al die corona statistieke en hoeveel mense is dood en hierdie instansie is toe, daai een is toe. En jy luister na al die negativiteit wat daar buite geproklameer word, wil ek vir jou sê, dan demp jy die salwing in jou lewe. Jy maak hom flou. Dis soos hierdie voentjie van my waarop ek nou vir die video maak. Hy kan al die wonderlikste werking hê en hy kan mense bereik reg oor die wêreld, maar as die battery pap geword het, dan beteken hy niks. Wanneer die battery pap word, beteken daai handstukkie in jou hand, beteken niks nie. Die battery is nodig sodat hy by sy werking kan kom. En ek wil vanmôre vir julle sê, so is die salwing nodig in my lewe. Maar wanneer die salwing begin flou raak, wanneer die salwing begin pap raak met respek gesê in my lewe, kyk, die gees van God sal nooit sy krag verloor nie, maar hy verloor het in jou lewe as gevolg van sonde, ongeregtighede en ongeloof. Dis 'n feit. Nou wil ek vir jou sê, daarom het party mense 'n sterker salwing as ander. Nie omdat God partydig is en party meer of minder gee, dis party mense wat het meer ontgin, jy moet ontgin. Selfs as jy 10 mans kan roep en al 10 kan hardloop, maar een hardloop vinniger as die ander. Want party is geoefen in dit wat hulle doen. Beoefen jou in die gees. Beoefen jou om in God te vertrou. Mense gebruik hierdie klippe wat jy voel nou na jou toe kom, wat jou wil onderkry. Al hierdie goed wat vir jou voel soos klippe van aanstoot, jy kan dit nie meer hou nie. Al hierdie omstandighede gebruik dit as boublokke. Gebruik die omstandighede waarin jy nou verkeer vir stap in die geloof. Gebruik dit waarin jy nou bevind om te groei in die Here. Mense, wat maak jy as die Here môre kom, as hy vandag kom, as hy volgende week kom, volgende maand, dalk volgende jaar, dalk oor 10 jaar, ons weet nie. Ek wil vir jou sê, persoonlik dink ek die koms van die Here is baie naby. Al wat hy gaan kyk, het jy sy salwing bewaar en was jy getrou teenoor sy woord. Ek vra jou vandag, dink jy nie nou dis tyd dat ons as kinders van die Here, ek praat nou met u as kinders van die Here, want almal wat na hier goed kyk, omdat hy weet ek se pastoor is kinders van die Here, is mense wat die Here nodig het en die Here bely. Ek vra jou vandag, is dit nie tyd dat ons moet step up nie? Is dit nie tyd dat ons sê ons staan op nie? Ek kyk hoe Julius Malema kom en hy gee goed wat hy vereis, dit moet gebeur, anders gaan hulle die optog hou. Hy vereis, dit moet gebeur, anders gaan hulle optog hou. Ek vra vir jou, dink jy is die tyd dat kinders van die Here ook bietjie moet goed vereis nie? Dat kinders van die Here moet sê, hoorie, genoeg is nou genoeg nie. Ons staan op vir wat reg is, dis wat God wil hê. Ons moet ergens 'n standpunt inneem. Ons laat toe dat die wêreld en al sy, sy puppets, kom met allerhande vereistes wat hulle het. Is dit nie nodig om te sê wat God wil hê ons moet sê nie? Is dit nie nodig om te staan vir wat God wil hê ons moet voorstaan nie? Mense, maar ons gaan maar net saam. Ons val in hysterie. Ek wil vir jou sê, die grootste doodsteek in hierdie coronatyd is hysterie. Luister my mooi, ek kom hierdeur. Die grootste doodsteek vir iemand wat reeds lê in die hospitaal of in 'n bed en hy sukkel om asem te haal, is paniek. En nou wil ek vir jou sê, dis die vrugbaarste grond vir die duivel om op te werk. Dis die vrugbaarste grond vir die duivel om op te werk, is hysterie en paniek en vrees. Die Here sê ons moenie vrees nie. Die Here sê ons moenie vrees nie. Luister my mooi. Die oomblik toe ek kon kalm raak, ek het ente vrees. So toe ek eers sukkel om asem te haal, toe raak ek bietjie paniekerig. Ja, my koppie kan my ook maar bietjie los nou en dan. Maar weet jy wat, toe ek kalm raak en besef, Here, laat die kalmte en die vrede van die Here wat alle verstand te boven gaan oor my kom, toe verander my hele lewe. Toe kom maar 'n draaipunt en God verander my. Ek wil vandag vir jou sê, bly kalm, raak rustig, want God is in beheer. Luister vandag, volk van die Here, ek sê dit vir jou, deur die gees van God, raak rustig, die Here is in beheer. Die Here is in beheer, luister vandag wat ek jou sê. Moenie lei vyand jou blydskap by jou roof nie. Moenie lei vyand by jou kom steel nie. God het vir jou 'n plan. God het jou in sy hand. Weet dit in hierdie dag. Die Here is in beheer. Wanneer ons begin in die gees kom en die gees van God koester, die salwing koester, dan verwar jy die Satan. Hy weet nie wat om te doen nie, hy kan niks met jou maak nie, want jy is nie negatief nie, jy is nie moedeloos nie, want jy het 'n blydskap in jou, ek het 'n lied hier binnen my hart, ek het 'n vrolikheid, ek het 'n opgewondheid, die woord van die Here sê, die blydskap in die Here is jou beskutting, verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly jou, dit is jou beskutting mense, dit is die sleutel vandag,
Hou die Gees van God in jou leven. Koester jou salwing, moet hom nie verloor nie. Moet hom nie weggee vir negatieve gesprekke nie. Moet hom nie weggee vir negativiteit wat gebeur in jou werk nie. Moet hom nie weggee vir goed wat gebeur wat jy voel werk nie vir jou nie. Ek wil vir jou sê, iemand wat die salwing op hom het. Iemand wat gedetermineerd is, iemand wat opgewonde is, iemand wat vrolijk is, iemand wat blijdskap in hulle hart het, is iemand wat elk geval by werk sal bly terwyl ander dalk moet gaan, is iemand wat sal aanhou en mense wat sal werk kry. Ek kyk mos myself as ek iemand moet inneem vir wat by my moet kom werk. Ek soek iemand wat energiek is, ek soek iemand wat aanwins is. Ek soek nie 'n negatiewe ou wat ons allemaal aftrek nie. Luister vandag, jou blydskap is jou beskutting, maar jou blydskap word geaktiveer en nog meer gepromoveer deur die salwing wat in jou is. Kry die Gees van die Here binne jou en bewaar hom. Bewaar jou salwing, bewaar hom deur gebed, toewyding teenoor die Here. Praat met die koning, man. Hy is in beheer. Praat met die groot geneesheer oor jou liggaam. Hou praat met hulle wat niks kan doen nie. Praat met die groot geneesheer. Praat met die koning oor jou finansies. Praat met die groot bankbestuurder daarbo. Hy ken jou finansies. Praat met die beste huweliksberader wat daar is. Die koning van die konings wat julle saamgevoeg het. Praat met hom. Koester jou salwing. Dis jou bout. Dit is jou oorwinning in hierdie dag. Luister mooi. Ek gaan amper sluit. Ek wil wel vir jy sê vandag. Kind van die Here, die wat die salwing gaan bewaar, is hulle wat verseel sal wees, is hulle wat sal weet, moet ek of moet ek nie, is hulle wat sal weet, wat wil God hê van my, koester die Gees van God, bedink dit, baie mense sê vir my, maar ek kan die stem van die Here hoor nie, ja, hysterie maak het nog moeiliker, spanning en stress en alles maak het nog moeiliker om die stem van die Here te hoor, raak kalm, gaan raak ergens kalm, en weier enige ander gedagte en sê, Here, hier is ek, spreek jy die diensnig luister, wat wil jy, wat moet ek doen, en die Gees van die Here gaan met jy praat, en deur jy praat, en die Gees van die Here gaan jou openbaar wat jy moet doen, as jy sukkel om te hoor, vat die woord van die Here, pleit dit onder die kostbare bloed, en sê, Here, ek pleit die Bybel onder die bloed van die, en maak die woord oop, en lees wat die Here vir jou sê, ek wil vir jou sê, God is met jy, ek kry soveel terugvoering van die 40 sekondes, wat ek elke dag een dagstuk nou uitsteer, en dit versterk baie mense, vir baie mense voel dit moet langer wees, ander voel die, ander voel dat, ek sê nou vir jy, dis wat hier op my hart geleef, vandag se tyd, baie mense is in so red, reis en gejaag, hy luister daarom na die 40 sekondes, as wat ek het 4 minuut maak, en net 10 luister in plaas van 10.000, so ek noem vir jy, kry daar inspiratie, vat iets, herkou dit vir die dag, jy kan, as jy kan een boek lees een dag, een bybelboek, fantasties, as jy hoofstuk kan lees, net so goed, maar as jy net een vers kan lees, herkou om ten minste, so dat hy vir iets beteken in jou leven, koester die Gees van die Here, jy gaan oorwin, luister vandag wat ek jou sê, hoor mooi, asseblief volk van die Here, luister wat ek jou sê, koester jou salwing, want jou salwing gaan die verskil maak in hierdie tyd, jou salwing maak wat jy een ligdraer is, jou salwing maak dat mense na jou toe kom en sê, ons soek wat jy het, hoe bly jy so positief, jou salwing maak dat jy oorwin in Jesus naam, jou salwing is dit wat die verskil is, tussen A en B, die salwing is die verskil, tussen die een ou en die ander ou, tussen opgee en oorgee, luister vandag, volk van die Here, jou salwing maak die verskil, ek wil graag vir jy gebed doen vandag, ek wil graag een gebed doen, Vader, ek kom nou in die naam van Jesus Christus. Ek brei my hande uit, want ek weet afstand maak by nie saak nie. Here, hierdie hande gaan vanmorgen, so kostbaar. Van Hartenbos, Jewels, Mosselbaai, recht deur George, so gaan hy om, Kaapprovinsie, Vrystaat, noem het Mpumalanga, Here, recht deur Gauteng, Limpopo, so gaan hy na die lande toe, so gaan hy Amerika toe, hy gaan Canada toe, hy gaan Europa toe. Here, vanmorgen, hoor jy elkeen waar ook al hulle is. Ek sien jou vanmorgen in die naam van Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid vir jou wat siek is, ek roep geneesing oor jou lichaam uit, ek roep geneesing oor jou longe, ek roep geneesing oor jou niere, ek roep geneesing ten volle oor jou lichaam af, in die naam van Jesus Christus, geseën sal jy wees, in die naam van Jesus, jy wat worry oor jou finansies, ek spreek lewe, ek profeteer oorwinning, ek profeteer uitkomst vir jou, in die naam van Jesus Christus, jy is die kop en nie die sterk nie, God sal jou besigheid bewaar, God sal jou besigheid seën, God sal jou werk seën, God sal jou huwelik seën, God sal jou kinders seën, die Here sal jou bewaar, beskerm, beskut, en hy sal jou aan mekaar hou, die seën van die Here is oor jy, dankie Vader dat ek vanmorgen kom, en ek seën
elkeen hierdie volk wat nou na hierdie boodskap luister, elkeen wat hierdie woord hoor, wanneer hulle hom hoor, ek spreek lewe oor jou, ek spreek genesing oor jou, ek spreek die guns van die Here op 'n dubbele mate oor jou lewe, in die naam van Jesus Christus, bewaar jou salwing, en die gees van God sal jou bewaar, en jy sal die heerlikheid van die Here smaak, soos nooit van tevore nie, hoor vanmôre die woord van die Here, as God vir jou is, wie kan teen jou wees, as God seën, wie kan keer, die seën van die Here maak ryk, moeitevol arbeid kan niks daarby voeg nie. Oh, it's a joy unspeakable and full of glory and the harvest never yet been told. Maar hoe vanmôre jou salwing. Oh, sweet, oh, so sweet anointing. Larabandarabaku salabayendai. Is die salwing wat vanmôre jou lewe verander, jou omdop en jou verander. Is die salwing wat vanmôre jou gaan behoue laat bly. Mag die Here seën, mag die Here salf en mag die heerlikheid van die Here jou deel bly in Jesus Christus naam. Die Here seën u. Amen en amen.